Doen goed aan almal. Nou vat ons dit wêreld toe. Hierdie eerste ene was Jesus wat sê as julle dit nie vir my minste van my gedoen het nie, wat beteken Jesus sê eintlik hier kom groot vervolging, hier kom groot vervolging en dan gaan arm gelowiges onder julle wees, dan gaan van hulle in tronke beland, van hulle gaan vervolg word, van hulle gaan siek raak en dis julle werk om seker te maak hulle word besoek. So, wie se werk is huisbesoek? Die antwoord is almal. Yes. Okay, so wie se werk is tronkbesoek? Wie se werk is evangelisasie? Wie se werk is om te bid vir iemand langs my? Wie se werk is om my buurman te vertel van Jesus? Was jy 'n buurman? Wonderlik. Okay, so, doen goed aan almal. Ken of julle kan vorentoe kom. Wat beteken dit? Wat beteken dit om goed te doen aan almal? Ons het gesê Galasiërs 6:10, solank ons dan die geleentheid het, moet ons dan aan almal goed doen, veral in ons medegelowiges. Nou kyk ons hierdie vers saamgestel. Ons moet dit aan almal doen, veral in ons medegelowiges. Maar eerste aan wie? Aan almal. Wie is almal? Dis die antwoord. Almal is almal. Nou dit beteken dat die Here verwag van ons, ons moet 'n ingesteldheid hê om hierdie goed te doen. As die geleentheid daar is, as iemand oor my pad kom en ek kan goed doen aan daai persoon, dan moet ek dit doen. Ons en dit moet aan almal wees, maar veral aan ons medegelowiges. Met ander woorde, ons moet op die uitkyk wees waar ons kan goed doen. Nou, wie is almal? Nou gaan ek 'n paar vrae vra en dit mag dalk vir jou 'n bietjie wonder wat bedoel hy hiermee? Maar kom ons doen dit. Wees tel mense, om nou sê ons moet goed doen aan almal. Tel mense wat in die AGS kerk is, moet ons goed doen aan hulle. Maar hulle is happy clappies. Moet ons goed doen aan die happy clappies? Hulle is nie meer die happy clappies nie. Ons kerke wat sê ons is happy clappies. OK? Wat van die NG kerk? Moet ons goed doen aan mense wat in die NG kerk is? Maar hulle het 'n pyporrel. OK? Wat van tel mense, ons moet nou goed doen aan alle mense. Tel mense wat wit is, moet ons goed doen aan wit mense. Dit was die oortuiging. Wat van swart mense? Moet ons goed doen aan swart mense? OK? Wat van bruin mense? Tel hulle. Moet ons aan hulle ook goed doen? OK? Tel mense wat ongelowig is. Moet ons goed doen aan ongelowig is? OK? Wat van mense wat ateïste is? OK? Wat van mense wat... Nou is my verse weg. Hy is dood. Julle het my ding weggevat. Wat van mense wat agnosties is? Wat van mense wat... vyandig is teenoor ons. En moslems? OK. Stem hier saam. Ons moet goed doen aan? Ons moet goed doen aan? Ons moet goed doen aan? Ons moet goed doen aan almal. Solank ons die geleentheid het, moet ons dus goed doen aan almal, veral aan ons medegelowiges. Waarom moet ons dit doen? Wel, en hier is die groot ding. Galasiërs 6:9. Laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie, want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes en saam. Het julle ons muur gesien? Julle nie muur gesien nie. Wie het nou vir die eerste keer die muur gesien? Okay, dis ons nuwe muur. Die oes is groot en die arbeiders is min. Die oes is groot en die arbeiders is min. Wie is die oes? Dis die mense daar buite wat Jesus kort. As ek en jy goed doen aan almal, dan die Heilige Gees iets om in daai ou se hart vas te maak om te sê, dis ek. En ons laasweek gesê, wie is Jesus se hande en voete? Dis ek en jy. As Jesus wil goed doen aan iemand, as hy 'n gebed wil antwoord, hoe gaan hy dit doen? Hy gaan dit doen deur my en deur jou, nê? En as ons nie verslap om goed te doen nie, as ons nie die pingrafies bære nie. En ons gooi slaggate toe waar ons kan. En ons gee toe vir ander mense. Dan gee ons vir die Heilige Gees. Ons gee ons hande en ons voete vir die Heilige Gees en ons gee geleentheid. En dis wat Paulus hier sê, dan gaan ons die oes op die bestemde tyd insamel. En dis hoe ek en jy dit doen. Ons is so deel van die koninkryk van die Here. So Jesus verwag iets van my, maar ook van jou. En vriende, ek weet julle het daai gesindheid. Julle verwag nie van my om alles te doen nie en dankie. Ek moet vir julle sê dis heerlik om 'n predikant aan hierdie gemeente te wees want julle is baie nice mense. Die ding is wat ons moet weet is as my hande en voete nie beskikbaar is nie, dan kan die Here my nie gebruik nie. En hier is die belangrike ding. Hiermee wil ek afsluit. Jesus vra hierdie vraag vir die disippels: wie is die belangrikste? Die een wat aan tafel sit of die een wat moet bedien? Ons weet dit is die een wat aan tafel sit. En Jesus sê, en tog was ek die een wat bedien het.
Nou, ek en jy weet ons is koningskinders. Ons weet ons is belangrik in die koninkryk. Nou moet ons Jesus se voetspore volg en sê, Here, help my om te dien. Help my om te dien, help my om toe te gee, help vir my om terug te staan en iemand anders die voordeel te gee en die vrugte te pluk ook uit my lewe uit van wat U in my lewe tevoorskyn gebring het. Amen.